Right, so. Ons is by Nampo 2025. As jy op soek is na 'n planter toerusting wat ordentlik al tried and tested is, nê. Nou ja, Franse besigheid, gedryf deur 'n Duitser, op die einde van die dag ding wat regtig werk en hom gemaak werk vir Suid-Afrikaanse omstandighede. Praat met Arend, ons gaan 'n bietjie meer uitvind presies hoe spec ons 'n Wingmax. Wat vir jou al die goeders hierso. En dan sommer net so 'n bietjie vinnig oor manne sê maar, so kom ons luister. Arend, hoe lyk dit? Dankie, môre Andre. Nee, Dit was lekker. jy lyk 'n bietjie informeel vandag, nee, jy 'n bietjie ander hemp aan vir 'n slag. Ja, net soos die mense moeg is vir die welkom by Farm Space en jy het dit seker gereeld hoor, het ek van ons kollegas gehoor, hulle is moeg vir hierdie blou hemp van ons. En ons moet toch asseblief 'n nuwe een gekry. So nou het jy dan maar aan een met die Franse vlag hier nogal op, nee. Ja, ons het hom opgesit. Sê gou vir my, by Mannosem, ek meen julle het nou al regtig die planter gevat van die Europese gedeelte af wat regtig werk en hom mooi gekry dat hy in Suid-Afrikaanse omstandighede werk, maar nie net op 'n manier wat hom nog getroffe is, maar ek moet gou hierdie dingetjie bysit of wat ook al nie. Hom gekry dat hy daadwerklik werk. Wat is die proses wat julle deurgaan wanneer julle kyk na 'n nuwe ontwikkeling ensovoorts? Man, nee, ons doen dit al van 2001 af, is ons al met die mielieplanters van Frankryk besig. Ons het nog nooit die Franse masjiene kompleet verkoop. Ons het van die begin af die chassis, die raam, die toolbar plaaslik gebou. Want ons behoefte in Suid-Afrika is maar anders, want ons het nie hier die padbeperkings van die ander lande. Gelukkig nie. So, ons kan hom lekker groot en fris bou. En dit doen ons al nou 24 jaar lang. Nee? Ons ontwerpe is proven, tested en laat ek met jou eerlik wees, hier is baie op hierdie planter waar jy sien, ek het dit al gesien, ek het dit al gesien, ek het dit al gesien. Dit is daar buitekant en ons sit net 'n kombinasie bymekaar wat vir Suid-Afrika pas. Jy sien, want dit is vir my belangrik, nê, nee, want nommer 1 praat ek nie Engels nie, nê? Nee? So ek kan nie, nou moet ek met 'n ou sukkel met Engels as ek nou 'n Europese ding of 'n Amerikaanse ding gekoop het. Ja, jy het jou plaaslike ouens hierso, Ons onthou toe ons jou Natal toe stuur, dat was 'n uitdaging. Ja, dit is nie maklik hier, nê. Nee. Ja. Nou okay. Nou sê gou vir my, as ons nou praat van luister hier, wat kan ek alles op die planter kry? Julle het nou die Wingmax gebou. Hierdie ding se raam is ongelooflik sterk. Ek meen as jy nou net gaan kyk, hierdie dubbelraam wat daarso is, die manier wat hy opvou, hierdie besigheid, dis 'n flotation, al die dinge. Maar nou wil ek weet, ek koop nou in die konstruksie in. Okay. Maar hoe spec ek nou hierdie planter laat hy by my pas? Watse opsies het ek alles? Man, jy het, né? So, die 16 ry Wingmax waar jy nou hier voor staan, kan jy kies met rywyte so as jy dit wil hê. Ne, standaard ken ons goed, dis die 76 en die 91. Jy kan ander, as ons dit kan akkommodeer, doen ons dit, want die konstruksie is mos in Suid-Afrika vervaardig. So partykeer moet 'n mens die punt 'n bietjie skuiwe om nou vir die snaakse rye in die Vrystaat te akkommodeer. Ons kan dit doen. Hopelik die meeste van die gevalle. Anders dan kry ek weer skel van my kollegas in die tekenkantoor. Nou, hierdie 16 ry is nou toegerus wat die kunsmistools betref, want ons staan aan die voorkant met die grootste kit wat ons het. Ons noem dit die strip-till lyn. As jy Ons langs kom so die hierdie kant en dan kan ons kyk, hom is mooi dit vang hier. makliker. Né? So, hy die grootste vermoë van haar kapasiteit, né? Die no-till snykouter word gevolg deur row cleaners wat onafhanklik van mekaar gesleep word en 16 duim groot is. Dan is ons triptand van die no-till planter volg die eerste stel row cleaners en die tweede kant haak hy weer. En hy maak vir die karretjie oop. Right. So, So ek dis wil nou net gou my beurings bymekaar kry hierso. Snykouter, hartjie, tand met jy met die kunsmis insit en hierdie een is spesifiek vloeibaar, nê? Nee. Hierdie is vloeibaar. Right. Respek. Vloeibaar en dan hartjie en dan daarso het jy dan jou dubbel, dis jou kouter wat basies inkom, jou gewone karretjie wat hom daar deurtrek. Korrek, né? As jy nou met my saam wil stap, dan kan ons na die ander kunsmistools kyk. Nou, En dan is ons by die 12 ry. Goed. Hierdie ken die Suid-Afrikaners baie goed. Dit is die klassieke konvensionele kouter. Yes. 20 duim op 'n 4 grade hoek. Hier vir korrel kunsmis natuurlik ook vir vloeibaar beskikbaar. Ja. Die volgende is nou ons no-till konfigurasie met 'n double disc in plaas van die tand. Is ook beskikbaar. Ken ons ook goed. En dan ek wil net gou kyk daar, wat loop daai disk so bietjie off center, nê? Nee. Ek praat van spesifiek, ja, daai twee daar. Die twee het, een het 'n leading edge, so hy loop effe voor die ander ene, dit maak 'n skerpe penetrasie, is mos nou van no-till. Ja, laat hy net maklik in die grond insny. Ja, dat hy beter ingaan. Hier is dan nou weer die klassieke no-till, meeste word so verkoop, no-till snykouter en tand en die klassieke tand wat skerp is aan die voorkant en ek wil maar sê in die harde grond sny soos 'n mes. Het die nadeel, dit sluit Ja, wel, die maar dit chrome is iron tip is goed, maar Wel, enige ding wat jy deur die grond sleep, behoort te sluit, né? So, né? Toe vereis nou die Suid-Afrikaners, ons soek tungsten aan die voorkant en hier is dan nou die tungsten shank waar dit kan mee vervang word, maar die tungsten sny nie meer soos 'n mes. So moet hom nie in die harde klei gebruik, maar in die sand hou hy natuurlik baie langer as die chrome iron tip met sy shank. Ek hoor jy, maar die kort en die lang is, ons sit daarom yster terug in die grond, dis belangrik, né? Ja, ons Okay, so hierdie is dan nou jou korrelkunsmis konfigurasies, wat basies is soos wat hierdie planter is en dan kan ek hulle, maar ek kan hom vloeibaar ook kry. Verduidelik my 'n bietjie die kunsmis besigheid. Kom ons maak die kunsmis klaar. Ekskuus, ek onderbreek jou. Hier is nou nog meer op. Ja. O, okay. So, hier is nou weer die klassieke konfigurasie met die 20 duim snykouter vir konvensioneel en ook Suid-Afrikaans, die mense wil die grond voor die tyd oopmaak. Want En dis nou soos daar by Petrusburg waar ek nou was, dat hulle wil fisies die droë grond weg hê, laat hulle in die nat grond kan plant. Presies. Jy wil nie die klassieke row cleaners het mos altyd, nee, ons ken hulle ook, ons het hulle ook, nie fout maak nie, op die karretjie. Maar dan is die risiko daar dat hy die kunsmis wat die kunsmiskouter geplaas het, daar weer vir jou oopmaak. So jy soek die oopmaak voor die tyd. So daar is dan nog groot 16 duim row cleaners voor die konvensionele kouter moontlik. En dan het jy nog plek vir tools hier as jy nog wil. En dis dan nou as ons by die voorbalk kom, die konfigurasie wat ons het. En dan okay, so en dan om die kunsmis nou daar te kry, watter hardloop ons? Ja, nee, jy het nou gesê daai vloeibare ene, nee, daar is nie veel om te sien nie. Hier is die korrel ene, daar is 'n bietjie meer kit op, nee, want natuurlik word die kunsmis geblaas. So, hy word geblaas van agter, maar jou uitdraaiers is jou gewone. Waar is dit? Kyk, hier is lekker maklik, né? Nee. Kan hom sommer so vang daarso. Ek vinnig of as hom nou daar oopgemaak het, het hy daai augertjie wat hom uitdraai Ja, daai kurktrekker auger wat so. En dan blaas hy hom basies van daar af. Dis waar die wind kom en dan gaan hy daar in die pyp af die kant toe. Korrek. Ons draai elke ry met dieselfde auger uit. Nee, so die augers is verskriklik akkuraat, jy weet dit goed. En dan is hier aan die onderkant 'n Venturi. Nee, hier is die skoonmaaknozzle, die skoonmaakopening. En as jy daar kan inloer, daar is 'n stainless steel nozzle in, So, waar die kunsmis die nodige spoed gee. Ek hoop ek het hom gevang. As hy hopelik. As hy. Maar nou sien, so. Nee, die tank is nie gepressurized nie. Jy kan met 'n oop tank, oop deksel plant, maak nie saak nie. Jy het 'n lekker groot opening aan die bokant. Jy het hulle afgeneem. Nee, wat maklik ingooi. En ek meen, want dis alles lekker maklik op die einde van die dag en jou aandrywing is ook 'n no hassle ketting. Oomblik as hy sak, sak hy daarso en dan trek hy. Onthou, dit is nie almal se keuse, né? Jy kan die kunsmis hydraulies aandryf met 'n elektroniese stelsel. Jy kan wel by ons ook nog, wat baie ander maatskappye nie aanbied, 'n meganiese kunsmisstelsel kry. En dit beteken jy het weer ratte, jy het 'n radverstelling en ja, jy dryf van die groot wiel af en sodra jy optel, tel 'n klein silindertjie ook hierdie rad op en dan is daar nie meer kontak. So is 'n heel eenvoudige, ek dink ek mag sê, baie betroubare stelsel. Sien, en dit is wat jy soek vir al 2 jaar aan die pad af, nê. Nee. Okay, en dan hierdie kant is hy missie. Korrek. Korrek. So, hoe werk sy besigheid van waar af? Hoe pomp hy? Hoe werk die goede? Nee, die boer kies asseblief sy eie pomp, want hy soek die onderdele vir daai pomp in die dorp en hy wil nie Kaapstad bel vir dit nie. So die boer het die keuse om te sê, ek spesifiek nou soek die pomp, daai pomp. Ons sit dit vir hom op. En ook, ons noem dit die plumbing. Man, né, die een ou soek die horlosie voor, die ander agter. Dit doen ons asseblief by die handelaar. En dan moet jy kom kyk, lê die pype vir jou reg, en as jy dan sê nee, ek hou nie daarvan nie, dan lê hulle dit gou anders daar. As ons dit van die Kaap af stuur, is dit hoe verkeerd. So hierdie is nou dan So jy vloeibaar. werk saam met jou plaaslike ou wat daai goeders doen en hy kom sit dit vir jou op en dan bobs jou ankel, dan weet jy jy is gesorg. Ja, korrek. Ons het dit te veel gesien dat ons as ons dit so doen in die Kaap, dan is dit hier bo weer, hy soek dit tog anders dan. Hy moet weer al die elbows losmaak en al die hose clamps vervang. Ek stem saam met nou. Okay, laaste ding nê. Nee, hierdie pot van julle. Terwyl hy nou hier aan die aftel is. Baie ouens sê nou ja, maar dis ou goed en hy kan nie meer regtig so goed werk nie en so voort. Môre môre. Sorry, ons kom duikie van die kant af in. Verduidelik my gou vinnig wat gaan hier aan, want dit lyk vir my of hy ordentlik sien die lei die Maar storie. Andre, jy ken hom maar baie goed. Ek gaan dit gou weer vir jou doen. So. Die pot lyk eintlik so. En let wel, Ek kan daarom sien. by Monosem kan jy van die kant af sien wat Julle is steek die hierdie goed weg hier. eindresultaat. Ja. Voor hy vir jou die putte in die saadbuis afgooi, kan jy sien wat aangaan. Maar hier is hy nou oopgesny. Want dan sien jy baie duidelik hoe gereeld hy dubbels en trippels optel. En dat die aftrappertjie, wat ek aan die ander kant nou met hierdie lever kan op of afstel, dit doen ek nou. Jy gaan dit nou nie sien, want my hand gaan hier agter weggaan. Ek gaan hom minder aggressief maak. En dan gaan daar dubbels verby. En dan gaan hy dubbel steen, maar jy gaan lang moet staan. En ek weet nie of jou battery hou. Daar was het dubbel. So, of baie meer aggressief stel. En ja. Ja, en ek dink jy so, maar hy suig hom redelik, want dis nie dat hy hom sommer mis nie, nee. Presies, dit is wat mens kan sien. So, meer aggressief, minder aggressief. Die medium setting, wat ek meestal aanbeveel, is maar plus 2 by mielies. Dit is relatief veilig om te sê, dit is so 'n foolproof patent. Hy wikkel die putte, dat een maak die gaatjie toe en dan moet die ander afval. Ek hoor jou. En dan Ja, het daar hy, gaat hy. al het hy ongelyke saad, ja, ek kan hom nog 'n bietjie, ek is hom nog nie by plus 2, nou is ek daar. Al is die saad sleg, nee, werkt die patent nog altyd, want daar is die skip, dubbel, nou is hy reg. En ek moet weer saad ingooi, want sonder saad werk hy ook nie. So. Al is jou saad sleg, al is dit nie meer die klassieke ou 5 rond wat jy wou gehad het. Die patent gee nie om watter pypie bly oor, solank maar een die gaatjie wil toemaak. Die dik ene, die rond ene, die klein ene, die kort ene, maak nie saak nie. Dit is al wat belangrik is. Maar dan ook, jy sien party lê en party daar staan op die gat. So in die deksel is daar nog 'n bronsvinger. Hier wys ek hom vir jou. Maar die pypie, of hy nou lê of hy staan, op dieselfde plek van die plaat afhaal. Want hierdie draai moet nou baie stadig, want anders dan gaan jy nie sien nie. Ek maak hom bietjie vinniger. Nee? So jy kan dink dat by 'n hoë spoed is pypie wat staan en 'n pypie wat lê nie op dieselfde manier van sy gat vat nie. En nie op dieselfde plek in die saadbuis gaan afhaal nie. Maar die superspasering van 'n Monosem in die veld het daarmee te doen hoe oulik akkuraat val dit in die saadbuis. So die beter hulle op dieselfde plek val, die beter vat hulle dieselfde pad in die saadbuis en die mooier lê hulle in die lande dat jy met 'n liniaal kan uitgraaf. En dis wat Monosem reg kry deur die bronsvingertjie aan die binnekant daar te sit. Ek hoor jou. En die het net Monosem. En die ander ding is, hy hou vir jare en hierdie is 'n kapitale uitleg op die einde van die dag. As jy na die komponente kyk, Nee, dan mag ek seker sê dit is nie nou vandag se plastiekpot wat maar. Nou okay, sê gou vir my, as ek soek nou 'n Monosem, né? Hoe werk julle proses? Ek soek 'n Wingmax Max van ons spec, wat ook al. Bel ek jou, kom kuier ek vir jou. Hoe werk julle besigheid? Jy is baie welkom om te kom kuier. Jy is baie welkom vir my te bel, maar ons het mos nog handelaars in die land. Nee, so dit hang maar af hoe die inligting by ons uitkom. Ons raak graag betrokke. Nee, die mense pest het alle by my ook 'n bietjie soos jou, welkom by Farm Space, want ek wil altyd weet wat is jou huidige plante. By jou weet ek, jy plant met 'n Massey, want ek het jou gevra. Want ek wil weet wat is jou verwysingsraamwerk? Wat ken jy? Waarmee sukkel jy op jou huidige plante en waarvan hou jy op jou eie plante? Wat het jy daar al klaar verander? Die toetrapwiele wat Suid-Afrika uitgevind het, is mos nou, ek weet nie, het ons 20 verskillendes. So ons het dit ook geleer van dit wat vir die boere werk, het ons dan maar aangepas dat dit op 'n Monosem pas. So ons gesels graag saam, want ons doen ook net planters. Nee? Ons verkoop geen trekkers, geen ander implemente. Ja, ons het 'n bietjie rooi goed, maar nee, En fokus, eintlik, so. jy kan sien, ons harte is blou. Jy sien, dit is hoe hy moet wees. En laaste ding. As ek op Nampo kom, wat kry ek hierso special gewys? Hoe loop die goed? Ag, jy moet jou specials aanry. Ek moet weet, ek moet weet. Ja, jy moet my 'n rede, ek moet hom nou hier kom koop. Jy is reg, jy is reg. Jy moet hom asseblief nou hier kom koop, dit sal lekker wees. Ons het die prysverhoging wat daar op pad is uitgestel tot laaste Nampo dag, so asseblief praat met ons hier. Uitstekend. Arend, dankie baie. Goed. Right so. Kom draai by Monosem of praat met hulle en as jy nie hier kan uitkom nie, boek hom oor die foon, nê. Nee. Laas jaar se pryse nog hierdie jaar. Gaan dit nêrens anders kry nie. Dis hier by Farm Space af, Nampo 2025. Tot volgende keer. Groete. Wee, nou is 'n finish stop weer daar. Moenie worry nie, ek gaan nou vir julle weer baie sê sodra Facebook my die opsie gee. Daar's hy. Tata.